Goeienaand Suid-Afrika, 2100 SA tyd op hierdie Woensdag 25 Maart. En so 'n bietjie op update van die Iran oorlog. Hier is nie regtig 'n oorlog update nie, maar is 'n update op valse informasie. Ek het vandag 'n hele paar vrae gekry in terme van Amerikaanse en Israeliese vliegtuie wat afgeskiet is oor Iran. Nou, ek het klomp verskillende getalle gehoor. Eers het ek gehoor, weet, 3 F-35's is al afgeskiet oor Iran en dan 10 en dan meer as dit en dan sal baie vliegtuie en veral selfe mense sê ook van al die militêre basisse van die VSA in die buurlande sal almal verwoes. Nou kom ons gaan net terug na die afskiet van vliegtuie oor Iran. Hierdie oorlog is nou al oor die 3 weke aan die gang. Almal weet, die hele wêreld weet dat Iran is op die oomblik gedecimate. Al hulle weermag, hulle lugmag is gone, hulle lugafweerstelsels is gone. Hulle vloot is al meer as 140 skepe is gone. Nou dink gou logies aan die propagandawaarde wat dit gaan wees vir Iran as hulle 'n F-35 kan afskiet. Met ander woorde, die wêreld se beste stealth fighter. As hulle een van hulle, net een van hulle kan afskiet, wat 'n big win sal dit vir hulle wees, propaganda wat. Hulle sal daai vliegtuig se parte en goeders en dele die hele internet vol flat. Hulle sal vir almal in die wêreld wys, kyk, hier het ons 'n Amerikaanse F-35 se stuk vlerk en parte wat ons kon afskiet met ons wapenstelsels wat ons nog weggesteek het, want ons lugafweerstelsel werk nie meer nie. Dink jy dit in daai propaganda voordeel vir hulle as so iets kon gebeur het? Nou is daar wragtig mense, mense wat nou social media run, YouTube kanale, al hierdie, daar uit Suid-Afrika uit, wat glo vas, nee, daar's definitief F-35's afgeskiet. Nou vra ek vir daai mense, as julle Iran dit nou reg gekry het om F-35's af te skiet, hoekom plaas hulle nie dit op die hele wêreld se nuus dat almal kan sien wat hulle kon regkry het nie? So hulle kon nie, hulle het nog nie. Daar's een F-35 raak geskiet, hy het teruggevlieg en gaan land. Daar's 3 F-15's afgeskiet, maar dit is deur friendly fire daar oor Kuwait, dit was nie naby Iran gewees. Dit was nie Iran wat dit gedoen het nie. Daar's een KC-135 wat gecrash het nadat hy met 'n ander KC-135 oor Irak grond met air collision gehad het. Die ander ene is beskadig ook en hy het gaan land. Daar's een KC-135 op die grond getref met 'n inkomende ballistiese vuurpyl van Iran af. So hulle het al met hulle inkomende missiele op Amerikaanse teikens het hulle al skade gemaak op ten minste daai een vliegtuig. Maar daar is nog nie een enkele vliegtuig van Amerika of Israel afgeskiet in hierdie konflik nie. So, as julle weer sulke goed sien, vra daai ou net die logiese vraag. As Iran dit kon regkry, hoekom adverteer hulle dit nie die hele wêreld vol nie? Hoekom flood hulle nie die internet met daai evidence van hulle nie? Want dit sou vir hulle baie groot, baie baie groot wen wees as hulle dit kan regkry. So, as jy goed sien, kyk gou na die logika daarvan. Maak dit sense of nie? As dit nie logika sense maak nie, dan weet jy dis heel toevallig vals. En jy mag altyd my enige tyd vra oor iets wat jy sien. Ek sou jou kan help om die ware antwoorde te kry. Ek is Monay Botha, korrespondent vir Koepel TV, regstreeks hier van Nashville. Goeienaand. Geniet die aand.